Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 3, die ewige evangelie vir 8 tot 14 April. Ons gee teks vir hierdie week van tussen Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die les wat ons hierdie week kon studeer het. En Heer, vir die voorreg om weer die laaste dag van hierdie les saam te kan deurgaan. Ek wil U bid, Heer, asseblief dat U ons insig sal gee. Ons sal help, Heer, asseblief, om U woord te verstaan in Jesus se naam. Amen. Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir ons laaste les. Ons is by Vrydag 14 April vir verdere studie of vraag vir bespreking. Nou die les vraag ons om 'n bietjie dink aan 'n Woensdagse studie, die idee wat daar voor in dag gekom het van die mense diepe behoefte om deel van iets groters te wees. Iets groter as die karrigheid en kortstondigheid van ons bestaan. Nou dit is nogal 'n gedagte om aan te dink. Hoe groot die omvat is van hierdie ewige evangelie. In die eerste plek is dit 'n globale verkondiging. En ons het daar deel daaraan. En dit sê in Woensdag se lesie dat daar is iets binne in elkeen van ons, inherent. Ietsie wat God in ons geskaap het, dat ons het 'n begeerte om deel te wees van dit wat groter as ons is. En dit is, ek glo, waar baie van ons dryf vandaan kom, om altyd hoër dinge te wil bereik. En ongelukkig natuurlik gebruik die bose dit vir mense om hoër dinge in die boosheid te bereik, soos wat alles wat goed is wat die Here vir ons gegee is, gebruik word. Maar maak nie saak hoe 'n mens gaan probeer om daarvan weg te kom, jy gaan 'n mens steeds hierdie begeerte hê om deel te wees van ietsie groots. En die volle bevrediging sal nooit kom as ons nie deel gaan wees dit waarvoor God ons geskaap het nie, tot die verheerliking van God nie. Want dit is die doel waarvoor ons geskaap is, om die liefde en die eer en die heerlikheid van God te openbaar in ons lewens. En voordat ons nie deel is van juis daardie spesifieke doel nie, sal ons nooit ten volle vrede en geluk kan bereik nie. Sal die mens altyd probeer gryp na dinge in die wêreld wat alles maar net kortstondig is en wat gekonsentreer is op die eie ek, wat die mens net weer al hoe meer affer en affer en ongelukkiger maak. So ja, gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte oor hierdie gedagte dat die mense diepe behoefte is om deel van iets groters te wees, te midde van hierdie wêreld wat net gaan oor die eie ek. Hier is 'n aanhaling, die lesie The Great Controversy, bladsy 612. Ek wil dit graag vir ons lees. Dit sê, van een plek tot die volgende, en stralend van heilige toewyding, sal die dienaars van God hulle haas ten einde Godse boodskap te verkondig. Deur duisende stemme sal die wekroep wêreldwyd weer klink. Wonderwerke sal gedoen word, die sieke sal genees word, met tekens en wonders wat die gelowiges vergesel. Satan is egter ook werksaam in daardie tyd. Hy verrig valse wonderwerke en bring selfs vuur uit die hemel ten aanskoue van die mense. Hierdie verwikkelinge bring elke aardbewoner voor 'n keuse te staan. Dit is nou die groot stryd bladsy 621. Dan het ons drie vrae vir bespreking vir vandag. Die eerste vraag lees soos volg, is 'n aanhaling uit The Adventist Review en Sabbath Herald 1 April 1890 wat lees: baie gelowiges het al aan my geskryf om te vra of die boodskap oor die regverdigmaking deur geloof die derde engelse boodskap is, en my antwoord hierop was en is: dit is gewis die derde engelse boodskap. En dit is nou geskrywe deur Ellen G. White, The Adventist Review en Sabbath Herald, 1 April 1890. Dan word die vraagie gevra, hoe hou regverdigmaking deur geloof?
verband met die drie engele boodskap. Nou, ons moet oplet dat hier gepraat wordt in hierdie aanhaling oor die derde engel se boodskap. Onthou, daar is drie engele wat boodskappe bring. En hier wordt gepraat van die derde engelse boodskap waar sy sê dat dit is gewis die regverdigmaking deur geloof is die boodskap van die derde engel. Nou, ons is nog nie in hierdie lesie besig met die derde engelse boodskap nie, maar ek wil het nog steeds vir ons lees. En dan gesaas met ons in die kommentaar gedeelte, gesaas met my, sê bietjie vir my, hoe kan u sien die, dat in hierdie derde engelse boodskap die boodskap vir regverdigmaking deur geloof. Dit staan dan nou in Openbaring 14 vers 9 tot by vers 12. Dit is nou wat die derde engelse boodskap is. Kom ons lees. Openbaring 14 vanaf vers 9. En die derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren, en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam, en die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid, en hulle dag en nag geen rust nie, hulle wat die dier in sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Nou onthou, wat die vraag hier so is, die vraag is, hoe hou regverdigmaking deur geloof verband met die drie engele boodskap? Weereens, hier is gepraat van die derde engelse boodskap, nou ek stel nie dat het ook die eerste twee engelse boodskap kan bevat nie, maar as een mens kyk na hierdie derde engelse boodskap, dit begin om te sê, die derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren. Nou hierdie mense word geïdentificeer as iemand wat die dier en sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang. Baie duidelik is hierdie mense nie geregverdig deur geloof nie, of geregtigheid deur geloof. Dit is beslis nie ietsie wat hulle besit nie, dit is nie iets wat hulle uitleef nie, want hulle aanbidding is nie tot God nie. Hulle aanbidding is tot hierdie dier en tot die beeld van die dier. En dan hierdie merk wat hulle ontvang is op die voorhoof en op sy hand. Met ander woorde, hulle maak 'n besluit en hulle volg hierdie besluit wat hulle doen. So hulle besluit en hulle doen dit wat hierdie beeld of hierdie dier vir hulle sê om te doen. In hulle aanbidding aan hierdie dier en aan die beeld. Dit is baie beslis nie geregtigheid deur geloof nie, of regverdigmaking deur geloof nie. In teenstelling daarmee in vers 12, word die wat wel hierdie gawe van regverdigmaking deur geloof ontvang. Lees ons in 12 hulle eienskap, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Nou die gebooie van God is nie wat hulle red nie, dis 'n eienskap van die wat regverdig gemaak is deur geloof. Die feit dat hulle God se gebooie gehoorsaam is die bewys dat hulle geloof het. Want dis 'n tipe geloof wat oorgaan in werke. As jy kyk soos wat Jakobus vir ons sê, as jy glo maar jy het nie werke nie, is jou geloof dood. So regverdigmaking deur geloof word uitgebeeld in hierdie laaste mense wat gaan staan vir God, wat sê dat hulle die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So, dit is my siening omtrent hierdie gedeelte, die derde engelse boodskap, maar deel met my asseblief in die kommentaar onder, hoe sien u regverdigmaking deur geloof in hierdie derde engelse boodskap, en of ook die drie engelse boodskap, die ander twee engele, hoe kom regverdigmaking deur geloof daardeur? En na vraag 2, vraag 2 is bepeins op niet, die sinsnede ewige evangelie. En watter opsig is dit ewig? Nou ek het die tekstversie hier so gesit, Psalm 9 vers 7 tot 11. Die vyande het omgekom, pynhope vir ewig. Ook die stede wat u verwoes het, hulle gedagten is ja, die het vergaan. Maar die Here sit vir ewig. Hy het sy troon reggesit vir die oordeel.
En hy self sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke vonnis met reg. So is die Here dan 'n rotsvesting vir die verdrukte, 'n rotsvesting in tye van benoudheid. En hulle wat u naam ken, sal op u vertrou, omdat u die wat u soek nie verlaat nie, o Here. Is dit nie 'n pragtige boodskap oor die ewigheid van God se koninkryk nie? Die feit dat God se oorwinning vir ewig gaan wees, beteken dat ons vir ewig in 'n sondelose wêreld gaan lewe, waar daar geen pyn of smart is nie, dat die sonde nie 'n tweede keer gaan opkom nie. Want hierdie evangelie is 'n ewige evangelie. Van die begin af het God besluit, ek sal in die plek van die mens sterf. Die Seun het besluit, ek sal in die plek van die mens sterf. Sou hulle teen ons rebelleer, sou hulle hulle keuse gebruik om ons nie te volg nie. Toe was die besluit al gemaak gewees, voordat enigiets geskape is. En die gevolge hiervan gaan tot in ewigheid wees, want as gevolg van dit wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis, sal dan nooit weer iemand wees, wanneer dit aan hulle openbaar is, sê, ek wil teen God kies nie. Hulle sal sê, want die prys is te groot. Dit sal die lewe, en dit het die lewe van my Here gekos. Die opoffering is net te groot. Ek gaan nie teen God kies nie. En so kan die vrye keuse nog steeds daar wees, maar dat die moontlikheid dat sonde weer opkom, heeltemal geëlimineer is. Deur hierdie ewige evangelie, wat ewige gevolge gaan hê. Vraag 3 lees ons volg, dit sê, let op die feit dat daar 70 Adventiste in so baie lande is. God het duidelik ons pogings geseën. Wat sê dit vir ons? Wat sê dit egter ook aan die plaaslike gemeente en selfs aan die plaaslike sabbatskool oor die grote rol wat ons in die volvloer van daardie sending kan speel? Nou, dit is nogal baie iets interessants wat die lesie hierso vir ons vra. Wat se rol kan ons speel as sabbatskoolklas? Nou, sabbatskool is 'n sekere tydperk wat bespreek word in die 70 Adventiste kerk. Ons oggenddienste elke sabbat bestaan uit 4 dele uit. Kwart oor 9 is daar 'n sangdiens tot 9:30. Dan van 9:30 tot 10:00 is dit die voorprogram. En die voorprogram is ook in 2 dele gedeel. Die eerste gedeelte gewoonlik is wanneer die sendingverhaal bespreek word. En dan word daar dan geld opgeneem vir die sabbatskool onkoste en vir die sendingverhaal, sendingoffergawes. En hierdie sendingoffergawes word dan elke 13de sabbat gebruik om iewers in die wêreld gestuur te word. Al die kerke reg rondom die wêreld word dan na 'n spesifieke plek gestuur wat vooraf gekies is, sodat die werk van die evangelie, die verkondiging van hierdie ewige evangelie vorentoe kan beweeg. En ons het in daardie manier deel aan die verkondiging van die evangelie. Elke kwartaal is daar 'n nuwe area wat gekies word. Partykeer is dit Suid-Afrika, ander kere is dit Asië, ander kere is dit Noord-Amerika, en hierdie keer, hierdie kwartaal, is dit Europa. Ek het 'n video opgelaai op ons YouTube-blad, wat u gerus kan gaan kyk. Dit gaan oor April maand se sending fokus. Dit is ongelukkig in Engels. Ek sal miskien later daai tipe video's in Afrikaans vertaal, ek wil net eers toestemming kry om dit te kan doen, sodat ook in Afrikaans beskikbaar kan wees. Dieselfde video's net vertaal in Afrikaans. Gaan kyk 'n bietjie daarna, waartoe ons 13de Sabbat offergawes heen sal gaan. So, die idee hierso wat ek dan wil tuisbring is dat ons het deel aan die uitbreiding van die evangelie in die bydra van ons offergawes wat ons dan bring. En ook ons tiendes, want ons tiendes betaal die salarisse van die predikante en van die evangeliewerkers wat dan uitgaan om die evangelie te verkondig. So het ons dan hier plaaslik deel aan die globale uitreik van hierdie boodskap van die Here, drie engele se boodskap. Kommentaar gedeelte hieronder, hier is ons 3 vrae, ek gaan weer die 3 vrae lees, en dan gesels met ons asseblief in die kommentaar gedeelte. Die eerste een is, waar Ellen G. White skryf, baie gelowiges het al aan my geskryf om te vra of die boodskap oor regverdigmaking deur geloof die 3de engelse boodskap is, en my antwoord hierop was en is, dit is gewis die 3de engelse boodskap. Nou word die vraag gevra, hoe hou regverdigmaking deur geloof verband met die 3 engele boodskap? Asseblief gesels met ons in die kommentaar. Punt 2,
bepeins op nie die sinsnede ewige evangelie. In watter opsig is dit ewig? En dan vraag 3, let op dat die feit dat daar 70 Adventiste in so baie lande is. God het duidelik ons pogings geseen. Wat sê dit vir ons? Wat sê dit echter ook aan die plaaslike gemeente en selfs aan die plaaslike sabbatskool oor die groter rol wat ons in die volvloering van daardie sending kan speel? Ons hoor baie graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie weekse les waarin ons weer so baie kon geleer het. Heer, waar ons gekyk het na die ewige evangelie, hierdie groot eer en voorrecht ons het om deel te hê aan hierdie globale, nie net internationaal en nie maar universele boodskap, wat gaan dien tot verheerliking van u naam. Heere, baie dankie dat ons deel hiervan kan wees. Help ons, Heer, dat ons ook hierdie boodskappe sal uitdra in die plekke waarin ons werk, waar ons skool gaan, waar ons vriende is, waar ons bure het. Heere, want die wereld, en dit sluit die mense om ons in, moet gewaarsku word van hierdie laaste boodskap wat in die wereld toe moet gaan. Help ons, Heer, om het getrou te doen, asseblief. Dankie, Heer, vir die weekse les weer eens. Dankie vir die beskerming elke dag. En seën ons, asseblief, in die dag wat voorlê. Ons bid het in Jesus se naam. Amen.